Goedemorgen, broeders en zusters. Ik is Pieter van Deventer, een van die theologische studenten hier van die AP Academie af. En ik doe vanochtend een stukje pitkos, vanochtend een oordenking. En ik wil graag voor ons lees uit die woord van die Heere uit Romeine 16, vers 20. Hoor hier die woorden. En die God van vrede zal die Satan spoedig onder jullie voeten verbrijzel. Nou, ek wil vir u vanochtend vra, as u een beeld moes gebruik om die wereld waarin ons leven te beskryf, wat se beeld sou die beste werk? Wat se beeld sou die beste pas by hierdie wereld? Die beeld waarvan ek nogal hou, is die beeld van een oorlog, een gevechtsterrein, een strijdveld, waar die magte van die lig vurig, ijverig, met een strijdkreet in hulle mond en glans in hulle oë en een skitterende swaard in die rechterhand afstorm op die magte van die duisternis, met oorwinning in hulle harte. En ons kom eintlik by iets van dit uit in so een kostbare klein liedjie, een kostbare gesang wat ons vir kinders leer, die gesang waar ons hulle leer om te sing, ek is nie een stapsoldaatjie nie, een reisoldaatjie nie, een skietsoldaatjie nie, maar ek is Jesus se soldaatjie, ja meneer, sien ons is Jesus se krijgers. Ons is sy soldate, sy helde in hierdie oorlog. Daar is 'n oorlog aan die gang en ons is aan die kant van die wonderlike koning, Jesus Christus. En dis wat hierdie vers vir ons sê, broeders en susters, dis waar dit gaan. Dit sê, en die God van vrede sal die Satan spoedig onder julle voete verbrysel. En hy praat hier met gelowiges en hy verwys hier na die profesie in Genesis 3 vers 15, wat God beloof het, dat die saad van die vrou, die saad van die slang, sy kop sal vertrap. En dis wat hy hier sê, ons, die saad van die vrou in Jesus Christus, is die middel, die wapen, die krijgers, waardeur God sy oorwinning oor die Satan behaal. Is dit nie wonderlik om dit te besef nie? En ek wil vanochtend vir u uitdaag, om so te dink aan al die sondes wat ons moet oorwin in ons lewens. Sien as die Satan ons kom versoek om hoogmoedig te wees, om meer van myself te dink as wat ek behoor te dink, om bitter te wees wanneer my eggenoot lelik was met my. Wanneer die Satan hierdie versoekings in ons lewens inbring, besef wat is hier aan die gang. Hier is 'n oorlog, 'n geveg, 'n stryd, tussen lig en duisternis, en ons word opgeroep om te veg aan die kant van die koning van die lig. Dink so aan u stryd teen die Satan. Kom ons bid saam. O God van lig, God van oorwinning, ja, God wat sit aan die regterhand van die Vader, Jesus Christus, ons loof u, ons prys u, ons dank u, dat u die oorwinning finaal behaal het, en dat u besig is om dit te voleindig, te vervul in ons, u kinders. Ach, help ons toch om goeie krijgers te wees, help ons om moedig te veg in die strijd teen die Satan, en vervul toch u die profesie, verpletter die Satan spoedig onder ons voete, deur u woord, deur u gees, en deur die kerk. In u naam bid ons dit, o Jesus Christus, ons koning. Amen.